As hy manne, ek het nou net klaar Arini gespeel, die beste baan in Pretoria. En, maar nou kom ons by die belangrike deel, die fans meeting. En ek weet baie van julle sê, hierdie is 'n golftoer, dis nie 'n drinktoer nie. Maar ons moet een ding nou vaskry. Dit is die belangrikste deel van die toer. Want baie van ons begin nou met families, trou, en ek en my vrou is ook besig met familiebeplanning. En ek het vir haar gesê, ons moet dit net mooi beplan, dat die golftoer en die kindsgeboorte nie oor mekaar val nie, want dit is baie erg om kindsgeboorte te mis. Maar en ek weet, Hans het ook, hy is verloof, teen alle verwagtinge, het hy nie Kaap toe gaan om 'n boyfriend te kry nie, hy het 'n girl gekry, en dan Baron Jay het sy sissies, en Koos het sy ma, maar allemaal is besig om op te gaan, en belangrike vrouens in hulle lewe te kry. Die ding is, as ons weer sien, dan wil party ouens hê hulle vrouens moet saam, of hulle verloofdes moet saam, selfs die kinders moet saam. Dis hoekom die fans meeting so belangrik is. Dit moet 'n bietjie rof bly, dit moet 'n bietjie onbeskof bly, en dit is, hoekom ek sê, dis die belangrikste. So, reels vir 'n suksesvolle fans meeting. Reel 1, Baron Jay sê dit ook altyd, if you want a democracy, go to freaking France. Hier is ek baas. As julle by fans meeting instap, as jy nie saam is met my nie, dis baie jammer om te hoor, hier is ek in beheer. Sodra jy daai een weet, dan is dit reg. Reel 2, moenie die ander manne doodpraat nie. As jy 'n opinie het en jy voel dis reg of jy wil 'n straf gee, gee die ander ouens 'n kans. Ek weet, jy kry verskillende decibel vlakke, jy kry 'n Formula 1 car, is redelike hoë decibel vlakke, dan kry jy vir Martin, dan kry jy 'n jet wat styg, en dan kry jy vir dronk Martin. Verstaan, dis baie belangrik, hy praat mense dood, maar dis baie belangrik dat gee die ander manne kans. Ek wys nie net nou Martin nie, na almal, en ook, dan net in dieselfde sin, as dan ouens wat stil in die hoek sal sit, en niks sê nie, dit gaan ook die werk. Ons gaan die ouens uit-target, wat net stil bly sit, so moet nie te hard praat, die gee ouwe kans, en moet ook nie te sag wees. Reel 3, ek weet van julle, partij keer, word die drank te veel, en jy voel 'n bietjie naar, en dan wil jy 'n tactical vat. Ek weet nie, voel vir my bietjie soos tos op die honeymoon, maar as niemand anders dit weet nie, kan jy maar seker gaan vir dit. Maar die belangrikste ding is, onthou eers, gooi eers en dan kan jy gaan gooi. Jy kan nie eers gooi en dan terugkom nie, so eers gooi, dan gaan gooi. En dan, reel 4. Onthou, hier is sommer reels vir die hele, dis nie net vir fans meeting nie, drink links. Al wat regs is, is ek. Ach, ek bedoel, reg is ek. Julle is links, ek is reg. Reel 5. Hierdie is sommer nie net reel fans meeting, maar hoe kan ek, dis 'n marathon, hoe gaan ek nie volgende ons fans meeting weer kan oorleef? Wel, dis baie belangrik om supplements te bring. Jy moet meer supplements bring as wat alwy na CrossFit training kamp toe vat. Jy moet jou rehydrate, jou essensiale, jou panados, jou gaviscon, enige iets wat jou sal laat help, selfs 'n regmakertjie vir die oggend, wat ook al jou kan laat help, want hierdie is 'n marathon, daar is 3 sessies van dit. En die belangrikste vir die volgende dag, die son skyn helder, dit is nie goed vir die hoofpyn nie, so bring 'n paar lekker sonbrille. En die ding is ook, jy weet nooit wanneer Leon met sy helder pakkies oor die horison gaan stap nie. So, belê in 'n lekker paar sonbrille. So ja, hier was 'n paar reels vir 'n suksesvol fans meeting, en dit sal ons verseker dat ons bly, dit is 'n golftoer waar gentlemen en die ladies forbidden gaan wees. Sien julle.